Goeiemôre van my kant af. Kan jy glo ons is in week 4 en saam met ons intro is ons in week 5 van ons campaign Made for Mission. En ek hoop en vertrou dat in hierdie tyd jy al redelik opgewonde is oor dit wat die Here deur jou lewe gaan doen en deur jou maatskappy, deur jou skool, deur jou familie en deur alles wat jy is en wat jy al bekom het net in die lewe. En daar is soveel mooie stories wat al reeds net gebeur, van mense wat begin al hoe meer vra, hoorie, jy sê, ek het hierdie visie en hierdie droom, ek wil graag dit doen vir die Here, ek wil graag hierdie iets beteken vir die Here net in die volgende tydperk, so ek vertrou regtig dat jy op die plek sal kom, en volgende week gaan ons jou help, soos wat jy gesê het, om jou mission statement neer te sit, en jou city changes statement, om seker te maak, jy weet, waarvoor leef jy, waarvoor is jy geroep, en hoe kan jy dan die passies, wat die Here in jou geplaas het, kan uitleef. Nou, ek wil vanoggend net een aankondiging maak, net voordat ek verder gaan. Ek wil julle regtig vra om net aan Benny te dink, Benny Buys, ons collega, pastoor, vriend, hy is soveel meer, Benny is siek, hy is gediagnoseer met rhinovirus, hy is in die hospitaal, hy is in een van die hospitale in Pretoria, so ek weet van julle, soos in hoe geleentheid om een hospitaal bezoek te doen, so ek wil julle vra, kom ons respecteer die familie, maar denk asjeblief aan hom, bid saam met hom, bid vir hom vir genesing, ek was gister al by hom, ek in die lijn, en toe sê ek vir hom, Benny, jy is nie siek nie, ek weet, jy is net hier om te rus, so lekker rus, want ons kan nie wag, dat jy terug is hier. Want ek leer ken mense se name die afgelope 2 weke, wat ek nie geweet het, sit hier nie. Want Benny het hulle geken. so dink asseblief aan hom. Hy is in ICU, so hulle monitor hom vir die volgende week nog, om te kyk hoe reageer sy longe en so aan. So, maar asseblief, as ons net 'n geleentheid kan kry. Kom ons bid sommer vir hom, terwyl ons hier so saam is. Here, dankie, dat ons vanoggend saam kan staan en kan weet, dat is ons God, wat ver meer doen as wat ons dink of vra. En vanoggend in spesifiek, Here, wil ons vir Benny kom bid, Here. Ek weet, Here, dat U 'n groter plan met sy lewe het as wat hy dink of vra. En vandag, Here, wil ons kom lewe spreek in daai liggaam. En dankie, Here, net vir almal wat U om ons sit, elke professionele persoon, mediese personeel, wat U om ons sit, om regtig net hierdie volgende tyd vir hom net so gemaklik te maak. Maar dat U in hierdie tyd ook net so vir hom openbaring op openbaring sal gee, dat hy net rarig u sal beleef in hierdie tyd, die tasbare teenwoordigheid, maar dat hy liggaam rarig sal reageer, om te kan weet, u het geroep, en u bring genesing. Ons eer u daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Amen. So, hierdie campaign, het ons gesê, is op die einde van die dag, ons wil jou help om te verstaan, dat Christenskap is nie 'n ticket hemel toe nie, maar dat ek en jy geroep is om 'n stuk hemel op aarde neer te kan sit. Ons is geroep om te kan wandel en hier te kan wees wat God ons wil hê. En is so mooi wat Jesus vir sy disippels gesê het in Johannes 17, dan sê hy vir hulle, hy bid eintlik tot die Vader, hy sê, Vader, hulle is nie van hierdie wêreld nie, net soos wat ek nie van hierdie wêreld is nie. So ek bid, Here, heilig hulle, reinig hulle, maak dat die waarheid uit hulle uitkom en laat hulle in hierdie lewe wandel, ek stuur hulle soos wat U my gestuur het. En ek wil vandag dit oor jou lewe kom roep en oor jou lewe kom uitspreek, dat Jesus Christus daai woorde wat hy aan sy disippels gegee het, meer as 2000 jaar gelede het hy ook oor jou lewe gespreek. Dit was nie net vir dan nie, dit was nie net vir hulle nie, maar daai woorde was ook vir jou en dit was ook vir my en daardeur moet ons vandag verstaan, soos wat ek verlede week gesê het. Jy is uniek gemaak. God het jou uniek saamgestel. Hy het jou geskape, jy is geskep vir 'n spesiale taak, hy het jou geskape vir 'n sekere posisie, en die Vader is by jou, hy is naby jou, hy is so teenwoordig, en hy is meer reëel as die stoel waarop jy sit. En wanneer ons dit besef, dan besef ek, hierdie talente wat die Here vir my gegee het, hierdie talente wat hy by mekaar gemaak het, my vermoëns, sommige van ons het interessante vermoëns en interessante talente, sommige van ons het spesiale en sommige van ons het, jy weet, vreemde en onpraktiese talente wat jy agterkom, hoe gaan ek nou hierdie gebruik? Van ons het ek gesê onvoorspelbare talente. Wat baie keer uitkom, dan dink ek, hoe gaan ons hierdie ding gebruik?
Maar die Here het jou saamgestel, unieke persoon, en dis wat Jesus vir ons kom sê, wanneer jy besef wie jy is, en hoe hy jou saamgestel het, dan vra ons baie keer, maar hoe gaan ek dit doen, wat het ek nog nodig, wat se tree moet ek gee, en ek wil vandag sê, dis nie wat jy nodig het nie, maar dis eintlik die tree wat jy moet gee, sodat dit wat jy nodig het, dat jy dit sal bekom. En Jesus het op 'n stadium hierdie vir sy disippels gesê, toe hy met hulle so begin praat het, toe maak hy 'n belofte aan hulle, en hierdie belofte wat hy aan hulle gemaak het, het hulle daar gestaan en dink, hoe is het moontlik dat jy hierdie belofte aan ons maak, want dit maak nie sin nie, dis dan vir ons gemaklik, dis vir ons gerieflik, dis dan so great dat u by ons is, en hier is wat Jesus vir hulle gesê het in Johannes 16 vers 7, dan sê Jesus vir hulle die volgende, maar ek wil vir julle die waarheid hê, dit is vir julle voordelig. Nou, ek weet nie of jy al hierdie skrif gelees het nie, maar as ek dink, voordelig, die Engels sê, I'm going away, but it is to your best. Dit is vir jou best wil dat ek weggaan. Nou, ek het gewonder toe ek nou hierdie lees, wat is voordelig vir my? Want hoor wat sê die Bybel, hy sê, dit is voordelig vir julle, dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle toe kom nie, maar ek gaan weg, wanneer ek weggaan, sal hy na julle gestuur word. Wanneer ek weggaan, sal hy kom, sal hy by julle wees, die een wat jou lewe kom beklemtoon, die een wat jou lewe gaan kom verryk, die een wat die sin aan jou lewe kom gee, om te weet, waarvoor is ek geroep, en ek kyk na hierdie en ek besef, hoe is dit moontlik, wanneer Jesus fisies by hulle gewees het, en in hulle teenwoordigheid, dan sê hy vir hulle, dis tot julle best wil dat ek weggaan. Nou denk ek altyd, toe ek op skool was het tot my best wil, as ek die volgende dag by die skool kom, en ek het nie my huiswerk gedoen, en die juffrou of die meneer is afgeboek siek, dan is het tot voordelig vir my. Ek is jammer aan al die hoofde, al die onnies wat hier is vandag, maar dit is een voordeel wat ek trek, maar hier kyk ek en ek besef, Jesus het alles saam met hulle gedoen, maar ek wil jou help vir oggend om te verstaan, dat ek wil praat oor jou talent, die gawes wat die Gees vir ons kom gee, en ek wil hê jy moet saam met my journey, deur die boek Handeling, om net bietjie te begrip, wat het Jesus eintlik kom doen, hoekom het hy dit vir hulle gesê, want hierdie journey waarop ons gaan, is 'n journey van evidence, dis 'n journey wat die bewyse so sigbaar was, in die Nuwe Testament, veral in Handelinge, dat ons op die einde van die dag vandag, nog steeds daai bewys in ons eie lewe kan hê, en daardeur kan ek vandag sê, because we are made for a mission, hierdie goed is evidence in ons eie lewe, en Johannes kom help ons om hierdie te verstaan, Lukas kom help ons om dit te verstaan, want hy was 'n getuie van al hierdie goed wat gebeur het, dan kom sê hy in Handelinge hoofstuk 1 vers 5, dan sê hy die volgende, hy sê, Johannes het wel met water gedoop, maar jylle sal binnen 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Hy sê, jylle, moet net so vir 'n oomblik, net so bietjie rustig raak. Ek besef, Jesus is nie meer in ons midde nie, hy is nie meer fisies teenwoordig nie, hy het 'n belofte oor jou lewe gemaak, gesê, dit is vir jou best wil, en nou is jylle besig om weg te steek vir die owerhede, en jylle is bang, dat hulle jylle gaan kom doodmaak, maar ek sê vandag vir jylle, wag net so bietjie, hou net so bietjie vas, hy het 'n belofte gemaak, en wie van julle kan vandag hier so sê, amen, dat wanneer God 'n belofte oor jou lewe maak, kom daai belofte 'n realiteit. Ek wil vir julle sê, hierdie jaar is het 20 jaar, en soveel beloftes in my eie lewe, vooral beloftes oor bediening, en beloftes oor leierskap, wat ek teruggegaan het, en gaan lees het, en ek besef, ek het al vergeet van hierdie beloftes wat die Here gemaak het, en 20 jaar later kom hierdie beloftes en word dit 'n realiteit. 20 jaar van vir God is 1000 jaar soos 'n dag. So ons tyd is nie altyd sy tyd nie. Nou sê hy sê julle moet verstaan dat dis wat gaan gebeur, dat Jesus Christus, Johannes het met water gedoop sodat jy kan beklemtoon en sê ek is 'n kind van God, want dit is wat gebeur met die doopwater, is eintlik 'n publieke getuienis, 'n publieke verklaring wat jy maak, af lê wat jy sê ek is nou 'n kind van God. Niemand kan dit weer van my af weerhou nie. Dis wie ek is.
Maar dan sê hy in vers 8, sê dit so mooi, hy sê, julle moet verstaan, dit is wat gaan gebeur, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees op julle kom, om getuie te wees, to be on mission, om dit te kan verstaan, en dan vers, hoofstuk 2 vers 1 tot 4, sê die volgende, hy sê, en toe die dag van Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar, skielik was daar een geluid uit die hemel, soos een geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vere gesien, wat in tonge verdeel is op elkeen wat hulle wat gekom het. Allemaal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees aan hulle gegee het, om onder sy leiding te doen. Die Heilige Gees, onder sy leiding is ek en jy gestuur om hierdie missie wat die Here in jou kom aanwakker het, om dit uit te kan leef, om te besef, dis die krag, dis die bewys daarvan, dat die Gees hierdie in ons ingevloei het, en deur dit kan ek hierdie krag ervaar, en dan sê hy, dit is hy net eintlik vir die disippels gewees, nee, hy help ons om te verstaan, hierdie was nie net vir die disippels wat by mekaar was in die boevertrek nie, maar hy sê, later dat die Christene, die nie Joodse Christene, die ouens wat ook Jesus gevolg het, dit het met hulle ook gebeur. Wees hierdie nie Joodse Christene, dis ek en jy, dis ons. Dalk minder van, dalk dis al so een of twee van ons wat hier so sit, maar ons is die nie Joodse Christene wat hy nou verwys, maar hoor, hy sê dit in hoofstuk 11, en dis hoekom ek sê, hierdie is nie net een oomblik gebeurtenis wat gebeur het, en dit was net vir die bevolking, of vir die generatie nie, maar hierdie is aanhoudend, dit gebeur aanhoudend, en dit het uitgespoel, en hier sit ek en jy vandag, as gevolg van dit wat daar gebeur het, kan ek en jy vandag die Gees beleef, in Handeling hoofstuk 11 vers 15 tot 17, en toe ek begin spreek het, dis nou Petrus wat sê, het die Heilige Gees op hulle geval, soos ook, ook op ons in die begin, en ek het die woord van die Here ontvang, hoe hy gesê het, wat het hier gebeur? Petrus is in Cornelius se huis, klom nie Joodse ouens is by mekaar, en hy begin te spreek, en die Heilige Gees kom op hulle neer, en dan sê hy, ek onthou, hoe die Here my kom herinner het, aan dit wat gebeur het, toe Johannes, het met water gedoop, maar julle sal met Heilige Gees gedoop word, as God dan aan hulle dieselfde gawe gegee het, soos aan ons wat in die Here Jesus Christus glo het, wie was ek dan, dat ek God kon verhinder? Hoe is dit dan moontlik dat ek hierdie goed, wat ek nou fysisk sien in my eie lewe, beleef, die ervaring wat ek sien van die gawes, wat dan op my neerkom, hoe is dit moontlik dat ek God kan verhinder? Want op die stadium het allemaal gedink, dis net vir hierdie 12, dis net vir hierdie 72, dis net vir hierdie ouwens, wat geglo het met alles wat hulle het, maar jy moet oplet, dit sê eintlik, dat hierdie Gees het gekom, en Lukas help ons om dit te verstaan, wanneer hy sê, hierdie vertaling kom praat, hy sê, dit het nie net gebeur, toe hulle in die boevertrek was, maar hy het op die einde van die dag dit gedoen, en het was een aanhoudende ding, wat aanhoudend gebeur het, en vandag sit ek en jy hier as gevolg van dit, weet jy hoekom? Kom ek illustreer gegeef vir ietsie. 20 jaar gelede, bietjie meer as 20 jaar, waar ons nou sit, was daar een groot wit tent, vol stof. Hier waar ons vandag sit, het mense in stof by mekaar gekom om die Here te eer, en van julle wat hier so sit, was bydraers om te besef dat die Heilige Gees het my lewe kom deurweek, en van julle wat hier so sit, het gesê, ek gaan my 5 cent gee, sodat hierdie gebou kan word. Vandag sit ons sonder stof. Vandag sit ons nie op plastiese stoele nie, maar op gestoffeerde stoele. En van ons wat hier sit, het dalk hierdie stoffeerde stoele betaal, maar van ons wat hier sit, sit lekker. Sit om warm. Daar is soveel mense wat sy name op hierdie, onder hierdie mat geskryf is, wat ons die Here voor vertrou, en vandag van julle, sy name is nie meer onder die mat net geskryf nie, maar jy sit vandag hierdie stoel warm, van iemand het vir jou gebid. Dis die krag
wanneer ons praat van die Heilige Gees, wat aanhoudend dit vir ons kom doen. Jy sien, Christendom is nie net 'n reeks heerlike goedjies, wat ons al heerlike idees nie, maar Christendom is eintlik 'n missie. Inteendeel, die ouens het nie genoem, hulle het nie die Christendom of die Christelike mense het hulle nie genoem Christene nie, hulle het gesê, they are people of the way, mense van die weg, want hulle was altyd op missie. Hulle het altyd bereid was om iets te doen, altyd gekyk, wat kan ek doen, want hulle was bekragtig met die Gees, en die Gees het hierdie honger in hulle laat plaasvind, dat hulle wil uitreik die heel tyd, hierdie dunamis krag het so instald gemaak in hulle lewe, dat hulle vir hulle die boldness gegee het, en hierdie ervaring het eintlik vir hulle die vrymoedigheid gegee, om met ouens te praat waar ook hulle is. Want ons wil graag dit doen, ons wil graag uitreik. Maar 1 Korintiërs 13 vers 12 sê eintlik so mooi, hy sê daarom, maak ek aan julle bekend dat niemand wat deur die Gees van God praat, sê Jesus is vervloek nie. En niemand kan sê Jesus is Here behalwe deur die Heilige Gees. Dit was 'n baie goeie plek om almal te sê. Van jy kan nie sê Jesus Christus is jou Here behalwe deur die Heilige Gees nie. Jy kan nie sê, ek is 'n kind van die Here, behalwe dat die Heilige Gees jou lewe kom deurweek het, en jou wedergebore laat plaasvind nie. Hy sê dit het gebeur, en dit is so belangrik om dit te verstaan, want ek is nie net iemand wat gehoor het van dit nie, maar ek self is 'n getuie van dit wat die Heilige Gees kom doen het in my lewe, en nou kan ek getuig as gevolg van dit, and because I am made for a mission. En die gemeente is opgewonde en sê, dankie. Is julle hier? Heilige Gees is so belangrik. En hierdie gawes wat hy vir ons gee, is om te verstaan, dit is vir my so mooi, eintlik in die Engels, wanneer Petrus die apostel vir die Sadduseërs, toe hulle in gevangenis neem, in Handelinge hoofstuk 5, dan sê hy, hy kyk so na, hy besef hy, hierdie is nie net, 'n ding wat heiliglik gebeur nie. Hy sê, die gawes is vir ons gegee. Praat van the past tense, dis vir ons gegee, it was given to us, hy sê, maar, om gehoorsaam te wees, hy sê dit vir hulle, hy sê, om gehoorsaam te wees, is eintlik antlopend, dit is eintlik nie net past tense, maar dit is present continuous, dit gaan die heel tyd gebeur, ek is die heel tyd gehoorsaam van dit wat die Gees in en deur my lewe kom doen, en daardoor kom belyn ek my hart en my plan, want ek weet, daar is sekere gawes wat die Here wil kom losmaak. En hierdie gawes kan ons gaan lees, nê. Ons lees dit in 1 Korintiërs hoofstuk 12 vers 13 wat hy so mooi praat oor vir wie is hierdie gawes? Vir wie is dit almal? Dan sê hy en tog is en ons is nog tog almal deur die een Gees in een liggaam gedoop. Jode of Grieke, slawe of vry mense. En ons almal met een Gees deurdrink. Hoekom? Ons is almal deur een Gees deurdreng, want hoekom? Dis wat hy kom doen het, sodat ons almal wat hier is vandag, en almal wat aanlyn kyk, kan sê, ek weet duidelik dat dit wat Jesus Christus in en deur my kom doen. Nou, daar's 'n paar gawes, jy kan gaan lees, ek gaan nie lang daarby stilstaan nie, maar die mees bekendste lysie van gawes wat ons oorlees, ons lees dit in Romeine hoofstuk 12, kan jy gaan lees, en hier is die 7 motiverende gawes wat Paulus na verwys, hy praat van profesie, om te dien, om onderrig te gee, aanmoediging om 'n persoon te wees wat gee, die Here jou in staat stel om te kan gee, om te regeer, en hy gee vir ons ook genadegawes, en Paulus help ons om te verstaan, dat hierdie motiverende gawes is gawes wat ons in ons elke daaglikse lewe moet toepas, en dan praat hy van die gawes van die Gees, in 1 Korintiërs 12 kan jy gaan lees, en hierdie gawes sluit in, woord van wysheid, woord van kennis, geloof, genesing, wonderwerke, profetiese woord, onderskeiding tussen geeste, spreek in tale, en uitleg van tale, en Paulus kom beklemtoon hierdie gawes in die Gees, waar hy sê, wanneer hierdie gawes aan jou gegee word, is dit word gegee as vir individue, maar tot die wil van God, nie jou eie wil nie. Dis hoekom die tovenaar gesê het, hey, ek wil hê wat jy hê. Hoe kan ek dit koop? Sê, nee, dis verniet. Dis nie goedkoop nie. Maar dis verniet. Jy moet dit verstaan.
Dis so mooi, en ek het al hoeveel keer gesê, dis 'n gawe wat in jou gegee word, en wanneer iemand vir jou 'n geskenk gee, dan weet ons, daai geskenk het nie 'n prys op nie. Dis die eerste ding wat ons afhaal. Van julle. Van julle vergeet. Maar jy haal die prys af. Hoekom haal ons die prys af? Want die ontvanger van die geskenk bepaal die waarde van daai geskenk. Die ontvanger bepaal, en dis wat 1 Korintiërs kom help, en dan in Efesiërs hoofstuk 4 lees ons van die vyfvoudige gawes, genadegawes, wat hy praat van apostel, profeet, evangelis, pastoor en leraar, en Paulus help ons om hierdie goed te verstaan, maar ek wil gou-gou 'n paar goed kom beklemtoon vir jou. Hoor gou-gou mooi sê dit in 1 Korintiërs hoofstuk 12 4 tot vers 7. Hy sê daar is wel verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde gees, en daar is verskeidenheid van bedieninge, en tog is dit dieselfde Here, en daar is verskeidenheid van werkinge, en tog dieselfde God wat alles in almal laat werk. Dan sê hy, maar aan elkeen word die openbaring van die gees gegee met die oog op dit wat nuttig is. Sal dit nie amazing wees om by jou werksplek in te stap en vir iemand te kan bid vir genesing? Sal dit nie amazing wees om in te stap en jy het hierdie onderskeidingsgees en jy kom achter, hierdie ou sê, meneer, joh, dis woensdag vandag, ek was maandag, tot vandag toe was ek siek, en jy het die onderskeidingsgees, jy het net babbelas gehad. Van julle weet, julle dink julle het onderskeidingsgees, want maandag sê vir die ouens, nee, maar jy het net babbelas, kom reg. Maar sal dit amazing wees om te sien hoe hierdie openbaring van die gees, dit wat nuttig is, om dit in ons alledaagse lewe te kan gebruik, om dit hier tussen mekaar te gaan gebruik, wanneer ons by mekaar kom, wanneer jy hier so sit, en iemand se gesig vang jou so vir 'n oomblik, en jy kyk, dis nou nie vir die jong ouens nie, of die ongetroudes, ek weet, as jy nou so kyk, en jy sien 'n mooi girl, en sit, it's all about her, Jesus, it's not about you anymore. Ek praat nie van daai omgewing. Ek praat van wanneer jy kyk, en jy besef, en jy sien die hartseer, en jy sien die onsekerheid, jy sien die pyn in iemand se lewe, en jy kan na daai persoon toe stap met 'n motiverende gawe, en vir daai persoon 'n profetiese woord gee en sê, ek beleef die Here sê, dit gaan okay wees. Ek beleef die Here sê, genesing is op pad. Ek beleef die Here sê, jou deurbraak is besig om te gebeur. Sal dit nie amazing wees nie, maar ons wag vir die ouens wat hier op die verhoog staan, om altyd dit te kan oordra. Die Bybel sê, onder mekaar, dit wat nuttig is, en ons kan het so doen, terwyl ons koffie drink, terwyl ons in mekaar se groepe wees, terwyl ons hierdie week in 'n groep in mekaar kom, in 'n huisgroep, kan jy vir iemand 'n profetiese woord gee. Ek wil jou uitdaag, dalk moet jy iemand se naam gaan neerskryf vandag, en sê, Here, ek wil bid tot woensdag, donderdag, of wanneer hulle by mekaar kom, maar ek vertrou u dat ek 'n woord vir daai persoon kan gee. Vertrou u dat ek vir iemand die gawe van profetiese woord kan gee. Ek vertrou u dat ek dit kan doen. Dit wat nuttig is. Jy sien, hierdie is die fondasie om te kan besef. Wat is die dryfkrag agter alles hierdie? Wat is die dryf agter dit? Ons dink baie keer, maar dit is net hierdie kragte wat moet die werk, en hierdie krag wat moet werk, en is hierdie dynamis krag wat moet werk om mense se lewe te verander. Maar kan ek vir julle sê, dit wat die Bybel my leer, en dit wat ek kom lees, kom ek achter, die dryf achter dit is liefde. Liefde is die plofstof achter alles hierdie. Liefde is die plofbare stof wat ons kan sien, wanneer dit reg gebruik word, is die geskenke plofbaar en liefdevol. En ons weet, as jy plofstof op 'n verkeerde manier gebruik, is dit vernietigend. Kan dit vernietig. Maar ons gebruik baie keer die gawes, want ek wil gesien word. En nou sê die Bybel, dit is vir ons gegee. Dan moet 'n begeerte wees, hoor net hierdie. 1 Korintiërs 12 vers 31 sê, now eagerly desire the greater gift, and yet I will show you the most excellent way. Dis die laaste skrif in hoofstuk 12. Hy sê, maar beywer julle met die oog op die beste gawe. Wat is die beste gawe?
van ons sê profetiese woord, van ons sê om genesing te beleef, van ons sê om tale uit te lê, van ons sê al hierdie tipe goed, maar hy sê beywer julle vir die beste gawe en ek wys julle 'n nog uitnemende weg. Wat is hierdie beste gawe? Ons sien hierdie beste gawe in die middel van hierdie twee gawes in hoofstuk 12 en hoofstuk 14, heel in die middel. Ons lees dit gewoonlik wanneer iemand trou, dan lees ons hierdie, maar eintlik is dit die beste gawe wat daar is. Hoor wat sê hy, also ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die ek het nie liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal en 'n lydende simbaal geword. En also ek die gawe van profesie en al die geheimenisse weet en al die kennisse en also ek al die geloof hê sodat ek berge kan versit en ek het nie liefde nie, dan sou ek niks wees nie. Die dryfkrag agter hierdie gawes, mense, is my so mooi in 1 Korintiërs hoofstuk 14 vers 1. Die Amplified sê die volgende, hy sê pursue this love with eagerness, make it your goal, yet earnestly desire and cultivate the spiritual gifts to be used by believers for the benefit of the church, but especially that you may prophesy, foretell the future, to speak a new message from God to his people. Here, ek soek hierdie gawes, maar dit gaan oor om 'n hart te kan hê vir mense. Dit gaan oor om 'n passie te kan hê, die liefde agter dit. Die liefde is die dryfkrag, die plofstof agter hierdie gawes en hierdie krag wat ek ontvang. Weet julle hoe weet ek dit? Want vanoggend wil ek jou kom help om daai liefde weer opnuut te kom ontdek. Wanneer ons die nagmaaltafel gaan bedien. Die nagmaal is 'n bewys van God se liefde teenoor ons. Sy dryf agter ons en na ons toe was niks anders maar liefde nie. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het. Hy het ons lief en die dryfkrag agter dit is liefde. En vanoggend wil ek jou uitnooi dat wanneer jy hierdie nagmaal elemente gaan kom gebruik, is dit Here, ek kom gebruik het dat u in my hierdie liefde kom kweek wat u in u seun gehad het en deur u seun vir my gegee het. En deur alles, Here, wil ek vandag toelaat dat u gawes oor my lewe kom laat reën. Dat ek on mission kan wees. Vir al hierdie gawes, nie net my talente nie, maar die gawes wat u vir my gee, wat ek dit sal gebruik tot opbouing van die kerk en van ons omgewing. Ek wil jou vra vir 'n oomblik dat jy vir 'n oomblik daar weer is. Die nagmaal elemente sal kan gaan haal. Jy kan dit gaan haal as tafels reg oor die auditorium. Maar dat jy vir 'n oomblik sal stil raak en sê, Here, wat is dit wat U vir my wil gee? Wat is die gawes? En dat jy daai gawes sal toepas in jou lewe. Amen. Kom ons gebruik hierdie nagmaal en kom ons word bewus van dit wat die Here wil.